Maar jou man het laat weet, Aslam, ek is mos 'n lewende heel boy, man. Verstaan jy? Ah. En die boy is mos van die lewende heel, man. Mm. So, automatisch, hy is my homeboy, man. Ja, so hulle wil jou betaal om, om die video te doen of hulle om hulle te support. Hulle word betaal, want ons kan niks vir hy video doen. Kijk nou die ding, sien. Jy voel sy nie gebruikie? Ek voel gebruikie, ja, voel hartseer, as jy sê. As by jy sê, na en by jy sê. Wange, hoeveel is die bier nou? Twenty.